Ons net as oor. Vader, dankie vir hierdie wonderlike voorreg as nou kon gesing het, Abba. Abba, ons almal is homesiek, Abba, ons wens, ons kan nie wag vir die dag wat ons by U gewees het, Vader, in die huis wat U sien Yeshua vir ons gevoorberei. Dankie, Abba, vir hierdie woord wat ons nou kan oopmaak, Abba. Ek bid, mag dit vir U soos soet geur wees wanneer ons dit gaan lees, Abba, en mag dit vir ons voeding wees, Abba, mag dit vir ons hierdie vars manna wees, hierdie brood, hierdie Alpanien de gem, hierdie feestbreed, wat ons saam met U kom eet nou. Dankie dat ons saam met U hierdie brood kan kom eet nou, Vader, op hierdie Shabbat. Ons eer U, Abba, ons bid alles in Sê Yeshua se naam. Amen. Amen. Sê julle ons, maak vandag klaar met die tafel van toonbrode, en ek eer Abba vir die journey wat ons gevat het op die tafel van toonbrode. Die tabernakel is amazing, en ek kan nie wag om te begin met die goue altaar volgende jaar nie. Ons sien uit daarna wat Abba sy skatte wat hy vir ons gaan deel. En ek wil amper die vandag klaar maak met die ding, want daar is so baie om te sê. Dit is so amazing van Abba se woord. Daar is heeltyd, dis net hoe mooi die tabernakel, Hebreërs 10 sê, dis die beeld, dis waar hy Vader gee ons die beelde, die skadu's wat volg, en hoe die tabernakel die beeld is, en hoe Yeshua net die skadu's vir ons kom wys het. Maar so, Vader het ons skatte, en die afgelope paar weke het ons gepraat oor die identiteit van die bruid. En dit is belangrik om ons identiteit, veral in die tye wat ons nou ingaan, want die vyand kom steel ons identiteit. Mense loop hier buitekant rond, hulle weet nie meer wie hulle is nie. Hulle besef nie meer nie, hulle weet nie van waar af alles kom nie. As jy nie kan besef van waar af jy kom nie, hoe gaan jy dan weet wat jy moet doen? Ek het laasweek gepraat van hoe die skapies, ons almal is skapies, en hoe op die einde, hoe 'n skaapie weet, hy moet gras eet en hy moet bly gras eet. 'n Skaap is 'n skaap. Hy word nie skielik 'n bok of 'n leeu nie en begin vleis eet nie. Hy weet hy eet gras en hy weet wat se gras hy moet eet. En dis presies as ons die verlore skape is van Israel, is ons in ons Vader se ons versprei. Dit beteken ons moet nou ewe skielik honde word of 'n leeu word nie. Ons bly skape. En dit is belangrik om dat ons kan teruggaan na Vader se woord toe. Daar was altyd twee huise, en nu eendag een gaan word. Ek het die week met 'n neef van my gepraat, ek het duidelik gesê, daar is nie 'n huis van die heidene nie, daar's net twee huise. So, ons het ook gesien dat die naam van die tafel, Lechem Panines, wat beteken hierdie feestbreed, hierdie wat Abba vir ons sy tafel dek, elke Shabbat, waar hy vir Korach sê, Kohat sê, gaan maak hierdie brode en plaas dit op die tafel, en waar hulle elke Saterdag op die Shabbat gekom het om kom eet het. Maar voor dit, wat hulle hierdie frankincense ook opgetree, soos hierdie lekker vars brood, met hierdie lekker reuk van frankincense, hoe hulle kom en hulle eet hierdie brood so saam met Abba Vader. En ons weet almal dat eendag met die bruilof van die lam gaan ons weer saam met Vader eet. Ons gaan eet, ons gaan daai brood eet en gee daai tafel, daai goue tafel in die koninkryk waar gaan staan. Mooi. Levitikus 24 vers 5 sê, op elke Sabbat moet hy dit gedurig deur voor die aangesig van die Here regsit, van die kant van die kinders van Israel as 'n ewige insetting. En dit moet aan Aaron en sy seuns toekom, hulle moet dit in 'n heilige plek eet, want as iets hoogs heiligs behoort dit aan hom uit die vier offers van die Here, 'n ewige insetting. So dit was belangrik geweest is, dat hulle moes in die hoogheilige gedeelte moes hulle gegaan het en hierdie brood kom eet op die Sabbat. So op die tafel was, dis vir 'n recap, op die tafel was die 12 brode, en ons het gesien het verteenwoordig die bruid, en ook die voorsiening van die bruid op die tafel. En baie interessant, net om te gaan kyk na die brode self wat hulle geëet het. Elke brood was gemaak met 10 efas meel. Elke brood was 10 efas meel geweest. Alright? So as jy gaan kyk het wat 10 efas verteenwoordig, is dit presies 'n omer. Dit verteenwoordig 'n omer. Nou wat omtrent, as jy gaan kyk het na die hoeveelheid meel vir die vrouens wat bak, was dit 1.77 kg se meel per brood gewees. Dis soveel meel hulle gehad het. Maar dis 'n omer gewees. Nou as jy al die 12 brode bymekaar sit, was dit amper 21 kg meel wat hulle moes maal. 20 kg meel is baie. Dit is groot brode, jy sien jy het 'n klein broodjie. Groot brode wat hulle gemaak het, 21 kg se brode. So daai tafel moes ook stewig gewees het, om 21 kg te dra met wyn op, is dit 'n hele gewig wat hy gedra.
Maar wat vir my uitstaan is die omer. Omer wat beteken, dis net genoeg. Dis net genoeg. Dis daai omer wat elke persoon is gevat het, wat net genoeg is, vir hom in sy gesin. So Vader kom sit hierdie omer op die tafel van toonbrode. Nou Abba Vader sê, hulle moet op die 6de dag, moet hulle hierdie manna bymekaar maak, en dit optel. Right, so elke persoon moes dan 2 omer opgetel het vir die Sabbatdag se voorsiening. Right? 'n dubbel porsie vir die Sabbat. Nou hulle het die manna gebruik wat hulle opgetel het, dan het hulle dit gemaal en hulle het brode gemaak daarmee en koeke gemaak daarmee en wafers. Dis wat hulle gemaak het. Nou net vanaand om te, as julle gewonder het hoe dit geproe het, net om 'n bietjie naaste my te verstaan. Eksodus 16 vers 31 beskryf die smaak van die manna wat gebruik is obviously vir die brode. Hulle reken dit is 'n die woord sê althans, dis 'n wit koriander saad wat proe soos heuning wafers. Dis hoe die manna geproe het. Soos 'n soet gewees. En nie vir julle al op 'n kind het ek groot geword. Ek dink dis die bloekombome wat hierdie wit goedjies afskei wat ons kind opgetel het. Daai goed is ook altyd so soet gewees. Dis amper daai hele effek van daai wit goedjies wat hulle so gebruik het. Maar hulle het dit gebrand en dis so hulle gemaak het, dis gebruik het. Maar Vader, ja, is dit dieselfde hoeveelheid meel, die omer op die tafel. So ja, verseker, vir die hoog, sorry, jammer, dit is ongelukkig. So Vader, dit verteenwoordig die voorsiening van die bruid. Dis wat Vader sê, sit die omer op jou op, sit daar jou hoeveelheid brode wat net vir jou genoeg wees, bruid van my. Vader wil hê hulle moet jou meer opsit. In die fynste detail kom Abba en hy kom vra vir hulle, sit vir my net soveel brood. Daar is die afmeting, want die prentjie daarvan gaan die voorsiening wees van die bruid. En ons almal weet, soos die tafel van toonbrode hierdie 2 krone opgehaal het, is hierdie beskerming, dit verteenwoordig Yeshua en die 2 hoopies brode wat daar staan in die wyn tussen. Ons het terug gepraat van berg Ebal en berg Gerazim, wat hierdie blessings en die curses is met die wyn wat in die middel staan. Ons kom daar 'n bietjie verder aan gaan. Maar die meer die voorsiening vir die bruid. Yeshua kom sê dat hy is die manna. Johannes 6 vers 48 sê, ek is die brood van die lewe. Julle vaders het die manna in die woestyn geëet en het gesterwe. Dis die brood wat uit die hemel neerdaal sodat iemand daarvan kan eet en nie sterwe nie. Ek is die lewende brood wat uit die hemel neergedaal het. As iemand van hierdie brood eet, sal hy lewe tot in ewigheid. En die brood wat ek sal gee, is my vlees wat ek vir die lewe van die wêreld sal gee. Die Jode het toe met mekaar gestry gesê, hoe kan ons sy vlees gee om te eet? En Yeshua sê vir hulle, voorwaar, ek sê vir julle, as julle nie die vlees van die mens, die vlees van die seun van die mens eet en sy bloed drink nie, het julle geen lewe in julleself nie. Ek dink dit het daai fariseërs te mekaar gemaak, hoor, want nou, hoe kan ons bloed drink? Hoe kan ons eet? Hoe kan ons bloed drink? Ons weet Torah sê mag jy bloed drink. Dis alles geestig. Vers 45 sê, hy wat my vlees eet en my bloed drink, het die ewige lewe. Dis so mooi. Hy wat die vlees eet en my bloed drink, het die ewige lewe. En ek sal hom opwek in die laaste dag. Want my vlees is waarlik spys en my bloed is waarlik drank. Wie my vlees eet en my bloed drink, bly in my en ek in hom. Dis so mooi van daai communie en daai nagmaal wat ons gebruik, hy verbondsmaal. Ons word een met hom as ons dit gebruik. Bly in my en ek in hom. Soos die lewende Vader my gestuur het en ek deur die Vader lewe, so sal hy wat my eet ook deur my lewe. Dit is die brood wat uit die hemel neergedaal het, die soos julle vaders die manna geëet en gesterf het nie, wie hierdie brood eet sal tot ewige lewe. Hierdie ding het hy gesê in die sinagoge, lyk wel, op die Sabbat, toe hy in Kapernaum onderrig gegee het. So Yeshua is die manna, hy is die omer, hy is net genoeg vir jou, en jy moet van hom eet, elke dag. En as jy van hom gaan eet, en van hom sy bloed gaan drink, dan gaan jy die ewige lewe hê. Alles, hy is jou alles, wat jy elke dag nodig het. Jou brood, jou woord, jou bloed, en dis wit en skoon, soos hy manna, wat gegee is.
Vader kom teken daai prentjie vir die al en Yeshua kom en hy kom kleur daai prentjie vir ons in. Hy gee die manna, hy sê vir julle, Here, hier's my versoening vir julle, op die tafel toe, wees dankbaar te gebruik op Shabbat. Hier's my omer vir jou. En Yeshua sê, ek is dit. En vat nou van my. Ek is daai manna vir julle wat geval het. Ek is daai versoening. Ek sal vir jou proe, dit sal vir jou so proe, so soet soos heuning in jou mond. Die woord sal vir jou soos heuning wees, as jy vir my kom eet, want ek is die brood. Ek's gebore in die huis van brood, Bethlehem. Psalm 119 vers 101 sê, ek het my voete teruggehou van elke verkeerde pad, dat ek u woord kan bewaar. Ek het van u verordeninge nie afgewyk nie, want u het my geleer. Hoe soet is u beloftes vir my vir u monde. Meer as heuning vir my mond. David sê, hoe soet is die beloftes. Dit is so mooi. Hoe soet is Vader se woord, moet soos heuning in jou mond wees. En as jy van Yeshua eet, dan sal jy nooit honger en dors nie. Johannes 6 vers 35 sê, ek is die brood van die lewe, wie na my toe kom, sal nooit honger kry nie, en wie in my glo, sal nooit dors kry nie. Dankie Yeshua. Vader het presies wat ons nodig het elke dag. Yeshua se brood en wyn is vir ons. En deur hom kan ons eet. Daar is iemand in die woord wat wel honger was. Wat baie honger was vir brood. En hy het teen die Torah opgestaan en hy het geëet. Ek weet nie of julle kan onthou wie dit was. Selfs Yeshua het op die Sabbat gaan pluk en geëet. En dit is baie wat die mense aanhaal as hierdie gedeelte en dit is baie moeilik. En ons moet dit verstaan. Yeshua is die brood. Hy is die brood. Hoekom het hy nou dat hulle op die Sabbat eet? As hy die brood is en hy kan vir hulle enige tyd brood gee. Maar sies wat ons moet leer. Markus 12 vers 1 sê, dit praat ook van die ou wat geëet en Yeshua kom en hy kom herhaal dit weer. Hy kom kleer dit weer in, hy kom verduidelik hoekom. Hy kom verduidelik die skadu van wat gebeur het. Ek lees vir ons vers 1. In daardie tyd het Jesus op die Sabbat deur die gesaaides geloop en sy disippels het honger geword en are begin pluk en eet. Op die Sabbat. Maar toe die Fariseërs dit sien, sê hulle vir hom, kyk, die disippels doen wat nie geoorloof is om op die Sabbat te doen nie. Maar hy sê vir hulle, het julle nie gelees wat Dawid, hier is die antwoord, gedoen het nie? Toe hy die wat saam met hom was, honger gehad het, hoe hy in die huis van God gegaan en die toonbrode geëet het wat vir hom en die wat saam met hom was. Nie geoorloof was om te eet nie, maar net vir die priesters alleen. Of het julle nie die wet gelees dat die priesters op die Sabbat in die tempel die Sabbat onheilig en onskuldig is nie? En ek sê vir julle, een wat groter is as die tempel is hier. Maar as julle geweet het wat dit beteken, ek wil barmhartigheid hê en nie offerande nie. Hoor geweet, Yeshua sê, ek wil barmhartigheid hê en nie offerande nie. Sou julle die onskuldiges nie veroordeel het? Want die seun van die mens is ook Here van die Sabbat. So hier sal lees mense, yes, nou kan ons koop en verkoop op die Sabbat. Ons kan dorp toe gaan, nou mol toe gaan en net 'n lekker dag hê. Want Yeshua is die Sabbat, hy is die rus en hy is Here oor die Sabbat. Maar verstaan nie. Dit is so, ja. Baie keer is die kaal van die put en dit is baie keer moeilik. Dit is vir ons baie moeilik as volgers van die weg, volgers van Yeshua om nie op die Sabbat te koop nie. Dit is moeilik. Dit is raar waar die wêreld maak dit moeilik. Ons is in hierdie wêreld en nie van hierdie wêreld nie. Maar my redenasie hierso is Vader kyk altyd na die hart. Hulle was honger gewees, die disippels. Dawid was honger gewees. Hulle het geëet. Hulle het gegaan en die graan gepluk en gaan verkoop nie. Hulle was honger gewees. Yeshua is die Sabbat. Hy is ons rus, hy is ons voorsiening, hy is ons brood. Lewe is bo Torah. Dis wat Yeshua hier kom verduidelik vir ons. Jy gaan nie regtig Afrikaans vrek van die honger nie. Jy gaan nie. Dis baie belangrik. As jy nie regtig kan en jy is regtig honger, eet, sê Yeshua vir jou vandag. As jy jou been sny en jy bloei, moenie wag tot die Sabbat verby is en na die hospitaal toe gaan en jy gaan op jouself dood bloei.
Al moet jy nou ongevalle betaal, dit is belangrik dat jy toegemaak word, dat môre kan jy as 'n liggaam funksioneer en 10.000 mense die evangelie gaan verkondig op 'n plek waar jy jouself doodgeplooi het. En dis wat ons moet verstaan. Dit is belangrik, onthou nou 'n paar dae terug wat ons Matteus 25 gelees het. Dit is belangrik, ons almal soek die koninkryk, ons almal wil ingaan, ons wil weglewe, ons moet soek ons elke dag, maar Yeshua sê nee, dis nie al nie, jy moet gaan diensbaar wees. Dis vir my belangriker dat jy diensbaar is en disippels maak van die mense as wat jy sorg om in die koninkryk te kom. Dis belangrik, ons moet baie keer pas op dat ons nie te raak in opsigte die doel vergeet hoekom ons op aarde geplaas is en dis om disippels te maak. Maar groeg, jy lei Boeta en Sissa. Dawid was regtig honger en hy het gevra. Vader is liefde en hy sal nie die wat brood vra 'n klip gee nie. Hy het nie Dawid sê, jy gaan nou maar, sorry Boeta. Jy gaan nou maar, jy kom nou wat se naam. Wag tot vanaand. Nee. Matteus 7 vers 8 sê, wat elkeen wat bid ontvang, en hy wat soek vind, en vir hom wat klop sal oopgemaak word. Of wat 'n mens is daaronder julle wat as hy seun hom brood vra aan hom 'n klip sal gee, en as hy 'n vis vra aan hom 'n slang gee. As julle wat sleg is dan weet om die goeie gawes van julle kinders te gee, hoeveel te meer sal julle Vader wat in die hemel is goeie dinge gee aan die wat hom bid. Alles wat julle dan wil hê dat die mense aan julle moet doen, net so moet julle aan hulle doen, want dit is die wet en die profete. Dawid het sommer gewees. Vader het gesê so klip nie. Die disippels was honger gewees, Yeshua het gesê daar so klip nie. Hy sê gaan nie. Dit is belangrik om dit te verstaan. Vader, die grond die hart. Abba sien ons hart. Abba sien ons het vandag. Ja, Abba sien ons probeer alles tot ons beste om die Sabbat te heilig. Maar daar is baie kere wat raar vir mens nie anders te kan nie. Ons dien 'n God van liefde. Met ons hart, Dawid het dit verstaan, die grond my hart. Baie keer kan ons dalk soos Dawid dalk oor die lyn trap en vir Vader vra vir brood. Oor die lyn wat jy vir jouself stel baie keer. Dawid was so desperaat en somber geweest dat hy bereid was om sy lewe te verloor net vir 'n stukkie brood. Want hy mag dan gegaan, die krag is gebrand toe hulle daarin gegaan het. Hy was nie 'n priester nie, hy mag nie gegaan het nie. Vader het hom beskerm, want hy het gesien sy hart, krag het gereguleer. Dis hoekom hulle dood gegaan het. Dawid was honger geweest. En baie keer, pas op, nuwe lewe is bloottoraal. Baie keer het jy keer baie dinge jou, wat jy belangrike goed vergeet. Dit is disippelskap. Dit is belangrik. Hoe honger is jy, Boeta en Sissa? Is jy honger reg so groot, dat het met gebed, vas en smeking gepaard gaan? Of is dit net, as dit U wil is? Ja, dit is altyd Vader se wil, maar hoe dringend nodig het jy waarvoor jy vra? Het jy soos 'n Dawid, hoe vra jy soos 'n Dawid vra vir kos? Die meer is vir jou, bruid van Jahweh. Daar's 'n dubbel porsie wat wag vir jou vandag. Hoe graag soek jy dalk daai gawe wat jy vra? Hoe graag soek jy dalk daai deurbraak? Hoe graag soek jy daai manna uit die woord? Of is dit net nog 'n dag wat jy vra as dit U wil is? Of het jy werklik waar? Hoe graag wil jy daai gawe hê? Is jy bereid om oor daai lyn te trap? Die grond jou hart moet dan Sissa en mag Jahweh jou wys dis gedoog. En baie keer sê mens, maar ek het ons net gebid. Ek het ons nou gevra. Ek het ons nou gevra en is nie Vader se wil nie. Hoe vra jy? Hoe honger is jy? So nog iets op die tafel van Toonbrode was die wyn gewees. So op die broodtafel van Toonbrode was die tafel, dan was die kroon, dan was die 6 brode aan elke kant gewees. Ons het dit nou behandel. Maar in die middel van die tafel was hierdie wyn gestaan. Nou Eksodus 25 vers 29 beskryf hierdie bekers, al die instrumente wat op die tafel van Toonbrode geplaas is, wat volgens hierdie tyd suiwer goud gemaak word. So daar word nie baie gepraat oor die wyn nie. Maar wel wat hulle met die wyn gedoen het. Numeri 4 vers 7 sê, hulle moet ook oor die toonbroodtafel 'n pers was eintlik 'n blou, Afrikaans het daar 'n bietjie mis gesit, 'n
ek gaan sommer sê, 'n blou doek, want blou is die kleur van covenant, blou, okay? Safierblou as jy die kleur gesoek het, en alle instrumente in die taal, in die amazing, die alle instrumente wat in die Oude Heilige gestaan het, was cover gewees met 'n blou, kleur van covenant, kleur van die tsitsi, kleur van Vader se voetstoel, die kleur van die berg waarop die Moses sy die tablette gekry het, waar hy die Vader se wet gekry het, blou, safierblou. Alright, so dit is die kleur van covenant, so die kleur wat die vyand kan nie hou van. Alright, in elk geval, voor ek te verder gaan, het hierdie persdoek, maar hoor gaan mooi sit, en die persdoek eers uitgesprei. So gewoonlik het hulle die instrumente toegemaak met doek. Elke instrument soos die bronsaltaar, persdoek gehad om te word. Dis actually 'n persdoek toegemaak, want dis die kleur wat Joshua op die mantel wat hy gehad, presies te vervulling. Maar dat hierdie doekkeer het in die covenant ondergesit, die kleur van covenant ondergesit en die broeder het boop het gesit. In plaas van toe te maak. Vandag na. Ek sê ons trots op vandag. En vergeet om asem daal. Okay, ekskuus julle. So. Ons het op die persdoek uitgesprei die blou doek. En daarop neergesit die skottels en die rookpanne en die bekers. En die drankofferkanne. Ook moet dit altyd blywend brood daarop wees. So die kanne was op die tafel, wat op die tafel was. Ekskuus hier, ek nou nie so. So die kanne op die tafel was vir die brons, was vir die dampoffers by die bronsaltaar. Okay, so jy moet verstaan. Die kanne het gestaan op die tafel van doopbrode, en dan het hulle gegaan en het by die bronsaltaar op die grond gegooi. Daai kan gevat uit die Heilige Holies af. Ek is onder die indruk gewees. Hulle het dit gevat en op die grond gegooi in die Heilige Holies. Maar nergens in die woord staan het dat hulle het dit gevat en op die grond gegooi in die Heilige Holies. Alright, so hoor gekies op. Hulle moes daai kanne gevat het, vol wyn, en dan het gevat buitekant toe, op die grond gegooi, bronsaltaar. Okay, Numeri 28, laat die woord myself trek. Numeri 28 vers 7 sê, dankie albei, kom die stem terug. En die drankoffer wat daarby behoort, moet wees 'n kwarting vir elke lam. In die heiligdom moet jy die drankoffer van sterk drank aan die Here uitgiet. So Abba praat hierso van die heiligdom, die hele tabernakel, nie die Holy of Holies nie. Want hy sê hierso, want dit hierso gaan, hoe Numeri verduidelik is dat hulle gegaan en het by die bronsaltaar op die grond gegooi. Maar wat vir my uitstaan hierso is dat Vader sê hierso, hulle moet sterk drank uitgiet. Sterk drank, shakar. So as jy ooit gewonder het wat se wyn het in die Holy of Holies gestaan, was dit shakar. Want hulle het shakar gevat en het uitgegooi op die bronsaltaar. Hoekom sou Abba nou shakar in sy Holy of Holies gebruik? Wyn wat gegis het. Ou wyn. Wyn wat so 'n bietjie alkohol in het. Dieselfde wyn wat Noag gedrink het en omdat jy laat slaap het. Die shakar. Lekker. So nou kon die priesters lekker brood eet en wyn drink op die Sabbat. In die Holy of Holies. Dis wat mense vandag, die mense wat tyd doen, op die Sabbat vat hulle water, brood eet en wyn drink. Nee, hulle het wel die brood geëet, die priesters, op die Sabbat. Vader sê, julle moet die brood eet en wees dankbaar. Maar hulle moes die wyn vat en dit uitgooi op die grond by die bronsaltaar as 'n drankoffer. Hulle mag dit nie gedrink het nie. Hulle moes die alkohol gevat het en gaan uitgooi het. Uit buitekant by die bronsaltaar. Die ou wyn op die grond. So as jy ooit gewonder het of Vader wil hê ons moet wyn drink wat alkohol in het, hier is jou antwoord. Dis vir hom. Jy moet dit vir hom uitgooi. Nie self ingooi nie, jy moet dit uitgooi.
Dis wat Vader hier so verduidelik. Wie is die tempel vandag? Ons is die tempel. Moenie dit inbring en drink nie, die priesters het nie gedrink nie. So Vader was daai drankoffer van sterk drank, van meel, van olie, was dit vir Vader hierdie goeie reuk. Dit was vir my die lekker reuk gewees. Hy sê die offers is vir my soos 'n reuk. Dis lekker. Nie daai reuk van jou tempel die volgende oggend ruik as jy babbelas het en 'n goeie wyn aangehad het nie. Want daai is nie 'n lekker reuk nie. Jou tempel moet vir Abba 'n lekker reuk wees. Die priesters het nie gesê dankie en 'n stuk gevat nie. Nee. En onthou, ons is die priesters vandag. Volgens 1 Petrus 2 vers 9 deur Yeshua wat ons gesterf het. So miskien moet ons dalk bietjie soos priesters begin leef ook. Want die woord is uitdruklik. Volgens 1 Korintiërs 6 vers 19 is ons die tempel. Levitikus 10 vers 9 sê, priesters, moenie wyn of sterk drank drink nie. Jy of jou seun saam met jou as julle in die tent van samekoms ingaan nie, dat julle nie sal sterf nie. En die ewige insetting is dit vir julle geslagte. So die priesters het geweet, do not touch. Moenie raak aan daai wyn nie. Die punt is, wil jy priesterdom wees? Wil jy heilige priesterdom wees soos die Vader sê? In 1 Petrus 2 vers 9 beteken dat jy dalk soos priesters lewe. Die Vader sê, gaan, gooi dit uit. Dis vir my. Right. So hulle het dit uitgegooi op die bronsaltaar. Numeri 15 vers 5 sê, en die wyn vir die drankoffer, aparten moet jy berei by die brandoffer vir die slagoffer van elke dag. So hulle moes daai wyn gaan uitgooi het. Right. Aparten, baie interessant, hulle het die drankoffer van die kwarten vir 'n lam uitgegooi. Okay, so as daar 'n lam was, het hulle die drankoffer uitgegooi. Nou baie interessante kwarten was omtrent 750 ml wyn gewees. Dis 750 wat hulle uitgegooi het. Dan vir 'n ram sê die woord 1.5 liter wyn wat jy vir die ram uitgegooi het. En dan as jy nou 'n bul gekry het en dit 'n bul geoffer, dan was dit 3 liter wyn wat hulle moes uitgooi. 3 liter. So daar was baie, daai beker op die tafel van doodmoeder, hulle moes ten minste 3 liter gevat het. Hy was lekker groot gewees. So groter as 'n koupot. Ons weet nie die grootte is nie, so begin die woord sê nou daar's dit tot 3 liter wyn vir 'n bil. So hy was 'n groot kan gewees het daar so tussen die twee brode gestaan. So alles om Vader Jahweh hierdie lieflike geur te gee by die offers. Dink net, mengsel van graan, olie, vleis en wyn. Het jy nou al geryk as mense braai, as jou buurman langs jou braai, en jy ryk daai wors? Die reuk van wors. Ja, wat 'n wors hy braai. Maar jy weet daar staan en maar daai wors, daai reuk van daai boerewors, het dit my altyd te trek hou. En kan jy dink hoe Abba ry, as daai mense kom en doen daai offers by bronsaltaar met die wyn en die al daai goeie saam bymekaar gevoeg, vleis wat braai. Dis vir Vader, dis nou reuk, daai lieflike geur, want hier's mense wat vir my 'n offer bring om jammer te kom sê of dankie te sê. Dis 'n dankie sê. En dan gooi hulle nog wyn op daarbey. En dankie te sê. En daai wyn was voorsiening geweest. Wyn het geld gekos daai tyd. Mense het geboer, dit was hulle inkomste geweest. En dit het hulle gegee vir Abba. Dankie. Hier's my drankoffer vir U. Daai reuk. Maar die persoon wat die eerste drankoffer uitgegooi het in Vader Jahweh se woord was Jakob geweest. Jakob het 'n drankoffer uitgegooi voordat hy vir Esau moes ontsien. Toe gee hy vir Vader 'n drankoffer. Genesis 35 vers 14 praat daarvan. En Jakob het 'n gedenksteen opgerig op die plek waar hy met hom gespreek het, 'n gedenksteen van klip en daarop 'n drankoffer uitgegiet en olie daarop gegooi. Drankoffers was 'n groot ding geweest daai tyd. Nie van, sorry Abba, hier's nou nie meer oor nie, ek kan nie vir U, nee. Hy het uitgegooi, vir Abba het gegee. Yeshua het ook 'n drankoffer uitgegooi. Het jy al so daaraan gedink? Die dag aan die kruis. Johannes 19 vers 33 sê, maar toe hulle by Yeshua kom en sien dat hy al dood was,
het hulle sy bene nie gebreek nie, maar een van die soldate het met 'n spies in sy sy gesteek en dadelik het daar bloed en water uitgekom. En hy wat dit gesien het, het getuig en sy getuienis is waaragtig en hy weet dat dit die waarheid spreek sodat julle kan glo. So Yeshua was daai dag, was hy nou, die dag van sy gekruisiging, was hy die offer. Ons het al baie gepraat van die bronsaltaar, van die vervulling op die uur. Hy het al die sondes, hy is die offer, hy het betaling van die offer. Maar saam met die offer, soos die priester daai tyd gedoen het, en die drankoffer by die bronsaltaar gaan gooi het op die grond, hier kom Yeshua en hy word die drankoffer. Hy kom vervul die drankoffer op. Daai dag met Pesach was hy die lam. Okay? En hy het op die uur kom vervul, die priesters jare en jare gedoen het by die tempel en tabernakel, tot self die ligfees met Sukkot, waar die water en die bloed gelyktydig die grond getref het. Selfde ding. Maar hulle was besig gewees met Pesach, Paasfees by die tempel daai dag met Yeshua se kruisiging. En die Messias op die kruis gemis, wat op die Olyfberg gestaan het. Yeshua kom, hy vervul die drankoffer, soos hy die wyn op die grond gegooi het. Elke jaar, elke dag. Kom en val sy bloed op die grond, die spies en sy sy ingedruk word. Yeshua se bloed het nie net daar by die kruis geval nie. Nou die bloed verteenwoordig wyn. Ek gaan nou van praat. Dit het die grond geraak. Kan jy sien hoe Abba die fynste detail, hoe Yeshua alles kon vervul? Buiten dit het Yeshua se bloed 7 keer in Jerusalem op 7 verskillende plekke geval. Vir 7 verskillende dinge wat gebeur het. In die tyd van Getsemane waar sy sweet verander het in bloed. Toe hy gestaan is met die vlaghelm, het die bloed van sy rug afgeloop en die grond getref. Inwendige bloeding, met al die houe wat hy gevang het, wat hom gesnees het, wat hom gesort, het hom seer gemaak. Inwendige bloeding. Met die doringkroon op sy kop gesit het en die bloed oor hom geloop, op sy gesig, sy ore geloop en afgeloop. Met sy hande wat die spykers deurboor het, het die bloed op die grond gedruk en met die spykers wat deur sy voete deurboor is, het die bloed op die grond gedruk. En laastens met die spies, het die bloed op die grond gedruk. Dit is alles wat prentjie van die wyn wat op voor die bronsaltaar op die grond gegooi is. En Yeshua skree uit Mikmar, wat sê dis krag, dis volbring. Wat gaan die profesie oor Juda, wat Jakob oor hom uitspreek aan die begin van die woord. Genesis 49 vers 9. Juda is 'n jong leeu, ons al weet, Yeshua kom uit die stam van Juda. Van die roof af het jy opgeklim, my seun. Hy buig hom, hy gaan lê soos 'n leeu en soos 'n leeuin. Wie sal hom opjaag? Die scepter sal van Juda nie wyk nie, nog die veldheerstaf tussen sy voete, uit tot Silo kom, en aan hom sal die volke gehoorsaam wees. Hy maak, hoor gee sommer, vers 11, hy maak sy jong esel vas aan die wingerdstok. Stok? Wie is vasgemaak aan 'n stok? Yeshua. En die vol van sy eseling aan die middelste wynstok. Hy was sy kleed in wyn en sy gewaad in druiwebloed. Daar word 'n profesie uitgespreek oor Yeshua wat sou kom. Al klaar oor Juda, wat sy gewaad gaan was in druiwebloed. Die prent van die bloed van Yeshua op die kruis. En die druiwewyn wat ons drink tot herdenking. Dis die wyn wat ons elke keer op nagmaal sit op die tafel, wat Yeshua se bloed verteenwoordig. Die naam is druiwebloed. Wat ons was. It's amazing. In Genesis is Yeshua se dood al voorspel deur die seun wat oor Juda uitgespreek is. Hoor gou. Yeshua kom gooi die ou wyn uit op die kruis daai dag op die grond. Hy kom gooi die ou wyn uit. Sy bloed loop daai dag vir ons sondes. Vader Yahweh sê hulle moet wyn met alkohol in elke dag as 'n drankoffer uitgooi
okay, op die grond by die bronsaltaar. Yeshua gooi die ou wyn uit met die vuil in. Die alkohol wat die vuil verteenwoordig. Ons sondes wat hy dra, die prent van wyn met alkohol in, vuil wyn, en hy stort daai dag uit op die grond as 'n drankoffer vir Vader Jahweh. Omdat Vader ons sondes vergewe, deur Yeshua wat die drankoffer geword het, en hy skree uit nekbaar, dit is finished. Ons vuil van ons sondes, die vuil van alkohol, daai ou wyn, kom Yeshua en hy stort dit uit op die grond en sê, dis klaar betaal. En die prentjie sien wat Abba kom teken, 1500 jaar lank, totdat sy seun kom, hy vervul dit op Pesach, as die lam van God, en hy kom vol die drankoffer, die fynste detail. Paulus sê tot na Yeshua, 'n drankoffer uitgegooi. Hy sê dat, hy praat van 2 Timoteus 4 vers 6, want ek word alreeds as 'n drankoffer uitgegiet, sê Paulus, en die tyd van my heengaan is naby, en ek het hierdie goeie stryd gestryd, en het hierdie wedloop voleindig, en het die geloof behou. Verder is vir my weergelê die kroon van die geregtigheid wat die Here, die regverdige regter, my in die dag sal gee. Die Paulus het geweet ek gaan 'n kroon kry. Maar ook aan almal wat sy verskyning liefgehad het. Paulus sien die tyd van sy bediening is klaar. Hy sien sy tyd, sy einde is naby. Na al sy houe, al sy dinge wat hy gekry het, al sy trial en tribulations wat hy gegaan het. En hy kom sê, julle, my lewe vir julle was 'n drankoffer, wat ek vir julle uitgegiet het. Die bediening wat hy aangegaan het, die gospel wat hy versprei het, was 'n drankoffer. Deur al die moeilike tye. Daai geur wat hy vir Vader gegee het, 'n drankoffer op die grond. Moet ons sê, hoe lyk jou drankoffer, Vader Jahweh vandag? Is dit ou wyn of is dit nuwe wyn wat jy vir Abba uitgooi op die grond? Is daai wyn skoon? Of het dit ook nog so 'n bietjie alkohol, bietjie vuil in? Mag jy nuwe wyn oes by Vader Jahweh. Hy het vir jou nuwe wyn. Mag sy woord vir jou wees soos nuwe wyn, dat jy dit kan uitgiet oor mense vir 'n drankoffer, soos Paulus uitgegiet het en gedoen het. Jou hele roeping is 'n drankoffer, Vader Jahweh. Job 32 vers 19 sê, vers 17, ek wil ook my deel antwoord, en ek wil ook my kennis meedeel. Job wil praat, want ek is vol woorde, die Gees in my binneste dring my, kyk my binneste is soos wyn, wat geen opening het nie, soos nuwe leersokke wil dit bars. Job wil gaan praat, hy wil die wyn net uitvloei wat in sy binneste is. Hy wil hy drankoffer gaan uitgiet, hy wil praat. Mag jy wees soos Job, wat net wil uitbars van nuwe wyn, broeder suster. Maak net seker jou sak is sterk genoeg vir al die wynsak. Want dan gaan baie wyn kom. Die dag as jy besluit, vra Vader, ek steek my hand op, ek wil in die roeping, ek wil my roeping uitlewe, gooi Abba wyn. En hy gaan so baie wyn vir jou gooi dat jou beker gaan oorloop. Maak seker jou beker wat oorloop is sterk genoeg, die beker, die sak. Want die wyn is baie. Handelinge 2 vers 13 sê, maar ander het gespot en gesê, hulle is vol soet wyn. Dis die tydperk waar die Heilige Roog uitgestort is oor die disippels in die bovertrek. En die mense gesê, hulle is soos soet wyn. Hulle gesê, hulle is dronk van wyn. Mag jy so gevul wees met die roog van Vader Jahweh, dat mense sê, jy is vol wyn, vol soet wyn. Jy is dronk in die Gees. Mag jy gevul wees, dat jy dit wil gaan uitgooi, Vader se roog wil uitgooi, uitstrooi, sy drankoffer op die grond gooi. Maar ek wil vandag, moet dan soos wil ek hier nooi my wynsak sterker maak. En dit is sterkie nodig. Yeshua sê dit so mooi verduidelik, hy sluit af, ek sluit af met die vers nog een te maak. Mattheus 9 vers 17. 'n Mens gooi ook nie die nuwe wyn in ou leersakke nie. Anders bars die sakke
en die wyn loop uit en die sakke vergaan. Maar 'n mens gooi nuwe wyn in nuwe sakke en albei bly behou. Dit help nie, jy wil die nuwe wyn wat jy kry van Vader af, of sy roog, sy wyn, sy voorsiening, dis jou roeping. Paulus het verstaan. Wat jy uitvat na die wêreld toe en sy koninkryk gaan soek. Disippels maak van al die nasies en jy nog steeds 'n ou sak nie. En glo my, Vader gaan hy sak vol maak. Ja, vol sak wat nie leeg gemaak gaan word nie. Gis. Maar kan nog hy sak van jou vol maak, met hy sy sak. Bestaan hom so on fire. En hy bly vol maak. Dis belangrik, maar hy wyn uit te kry. Dis nou geestelike prentjie. As my wyn gis, en as daai tyd het jy uit 'n ou sak wyn te lank gestaan het, het begin gis. En dan my sak gebars. Belangrik om 'n nuwe sak te kry met wat se sak. Sodat Vader hom kan volmaak en kan uitpoor. Maar begin by jou. Kry jouself eers reg en skoon. Vra vir Abba om jou 'n nuwe sak te gee. Jy kan nie 'n ou sak gaan nie. Hierdie ou sak kan nie gaan nie. 'n Nuwe sak met nuwe wyn. Vra Vader om jou 'n nuwe wyn te gee. En gaan so spoor Paulus en giet die wyn uit daar buite soos 'n drankoffer vir Jahwe. Daar sou die prys betaal sodat jy 'n nuwe wyn kan kry. Hy is die nuwe verbond, hy is die nuwe wyn. Vader sê in Jeremia 31 dat hy 'n nuwe verbond met die huis van Israel en die huis van Juda gemaak het. Dat hy sy woord ons binneste sal plaas om ons te maak sy wet gehoorsaam. Sodat ons dit vir die mense daar buite kan gaan uitgooi as 'n drankoffer. So miskien is jy dalk bang vir die Esau daar buite, soos Jakob was. Want die vyand gaan jou bang maak om jou giants te face, om jou roeping uit te lewe. Vra vir Vader om jou te seën. En gaan uit. En gaan gooi jou drankoffer uit soos Jakob, wat sy naam na Israel te verander is gedoen het. En die vraag waarmee ek hier vandag los. As jy nagmaal gebruik met ons, wat neem jy? Neem jy nuwe wyn of neem jy ou wyn? My gebed is dat Vader Jahwe jou hierdie nuwe wyn sal gee. Die vuil, die ou wyn is klaar uitgegooi vir jou in Jerusalem. Die dag op Pesach, toe Yeshua aan die kruis vir jou gesterf het. Dis die ou wyn uitgegooi. Hy sê, ek is die nuwe wyn. Ek is die nuwe verbond. Hy het gesê, Nikmar, sodat jy nuwe wyn kan kry van hom af, met want sy jou roeping gaan uitlewe. Amen. Kom ons sluit af. Ons almagtige Vader, Abba, dankie vir die voorreg, Abba, wat ons het. Om vandag as die bruid voor U te kan kom staan, Abba, en U net die dankie te kan kom sê, Vader, vir U seun. Yeshua, dankie dat U vir ons aan die kruis gesterf het. Dankie vir die drankoffer wat U vir ons uitgepoor het op die grond, dat U hierdie vuil gevat en U het uitgegooi. En U het kom skoon maak. U het ons sondes op U gevat en U het kom sê, Nikmar, dit is klaar nou, dit is volbring. Sodat ons nuwe wyn kan kry elke dag. Maar ek bid vandag, Vader, dat U vir ons sal wys as hier so nog 'n stukkie ou sak in ons is. As hierdie sak is wat hierdie wyn moet dra, wat hierdie klomp wyn wat U vir ons het moet dra en moet gaan uitpoor, soos Paulus hierdie drankoffer uitgepoor het vir U kinders daar buitekant. Maar bid ek vandag vir sterk sakke. Ek bid vandag, Vader, vir nuwe leersakke, Vader, wat sterk is. Wat sterk is wat hierdie wyn sal dra vir U, Vader. Maar dankie vir die voorsiening, Vader. Dankie dat U sê, U sal vir ons ook meer gee elke dag. U is die brood, Vader. U is Jahwe Jireh. U is die provider. Maar ons eer U vir die brood. Ons eer U vir hierdie manna uit die troonkamer, hierdie skatte, hierdie woord wat U vir ons het, wat ons kan eet soos Esegiel geëet het. Dankie vir die woord, maar dankie ook vir die voorsiening, Vader. Dankie dat U die brood beskerm deur Yeshua. En dankie, Abba, dat U sê vir ons elke keer het ons 'n keuse. Moet ons sê, as jy op berg Gebal of as jy op berg Gerizim, wat vat jy blessings of vat jy curses? Kies, sê Vader vandag. Want ek wil hê, jy moet kies, jy moet 'n bruid wees, ek sal jou beskerm, maar ek gaan vir jou nuwe wynsak gee, sodat jy kan gaan uitpoor.
So jy vir die mense, soos wat die disippels gegaan het en dit die evangelie gaan verkondig tussen al die nasies, en hy het betaal met 'n lewe. Paulus was moeg en oorlaai, maar hy nog steeds in 'n drankoffer uitgepol. Hy het dit verstaan. Moet ons soos mag Abba jou daai krag gee, sy zak kan was. Vir jou gee to be strong and courageous. Om uit te gaan en jou giant te gaan face. Jakob het gegaan en hy het gaan sy giant gaan sien. Hy het geweet Esau sal hom dalk doodmaak. Maar hy het gesê, Vader, maar seën my voordat ek gaan. Seën my asseblief. En hy het geworstel met Vader. En Abba het hom geseën. En hy het sy naam verander en 'n nuwe naam gegee. En hy het dankie gesê en sy drankoffer uitgegooi. Dankie Abba vir 'n nuwe naam vir ons. Dankie dat ons deel is, Abba, van die huis van Israel. En jy nog 'n deel wees van Israel deur Yeshua se bloed. Dankie daarvoor, Abba. Ons Here wat U gedoen het vir ons en wat U doen en wat U nog gaan doen vir ons. Dankie Abba. Abba, mag U naam geseën wees. Broegeta Adonai Elohim Malech Haolam. Mag U naam geseën wees, Vader Jahwe. Mag U naam geseën wees, Yeshua, mag U naam geseën wees, Ruach HaKodesh. Nou, maar dankie dat U ons seën as U kinders, as U bruid. Moet ons is ontvang nou hierdie seën wat Abba Vader Jahwe vir jou het. Ja, Brecha Adonai Vishmarecha. Ja, Adonai Panavlecha Vignecha. Yesa Adonai Panavlecha Vyasinlecha Shalom. Moet ons is Abba sê vir jou, hy sal jou seën. Abba sê, hy sal jou bewaar. Abba sê, hy sal sy engele opdrag gee om jou te beskerm, maar ken hom nie te wees liefvol. Abba sê, hy sal sy aangesig oor jou verhef. Hy sal sy aangesig oor jou laat skyn. Mag jy skyn soos wat Moses geskyn het toe hy covenant ontvang het. Vader, ek vir jou die brood. En hy het die brood wat op sy covenant staan. Die bruid wat vas staan op sy covenant. Die preek van die tafel. Wat vas staan op sy covenant, sy verbond, sy beloftes. Dankie Vader. Maar dankie dat U ons seën met hierdie shalom, hierdie dubbelporsie, hierdie dubbel wat ons het. Dankie dat U weet wat ons nodig het. Dankie daarvoor Vader. Ons eer U, ons loof en ons prys U groot naam. Ons vra alles in die seën Yahushua Messias se naam. Die kragtige werking van die Ruach HaKodesh. Amen.